Jy kan die gesang en psalmboeke oopmaak by Psalm 105. Ons sing as 'n loflied tot eer van die Here vers 1 en vers 2. Psalm 105 vers 1 en vers 2 as loflied tot eer van die Here na die votum en die seëngroet. Die Here is in sy heilige tempel. Swyg voor hom, o ganse aarde. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jesus Christus onze Here, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Psalm. Ekskuus, dit is net oorbegin. Lof, lof die Heer van alle Here, verhoog sy naam en gee hom ere, en bring so ver daar volke is, sy dade in gedagtenis, en spreek met aandag en ontzag van al sy wonders dag aan dag. Laat almal juig met blye galme, sing voor die Heer jou vreugdepsalme, beroem jou in sy heilige naam. Laat almal wat hom soek nou saam, hul hart verenig tot sy eer, en hul verlustig in die Heer. Waaroor gaan Paasfees? Dit gaan oor die finale offer van Jesus Christus aan die kruis. En ons sien hoe die Here genade bewys deurdat hy ons begenadig het deur sy seun te stuur, sodat ons as gevolg van hom genade kon kry. Wanneer ons na die wet van die Here luister, word ons daarop gewys dat die vereiste wat aan voldoen moes word, nie deur 'n mens geslaag kan word nie. Jesus word gekonfronteer met die wet. En hy vra, daar word gevra, wat is die grootste gebod in die wet? Matteus 22 lees. Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. In die lig van Romeine 3 is die wet 'n kennis van ons sonde. En wanneer ons die wet gebruik om ons te ondersoek, om te kyk of ons dalk sondeloos mag wees, en ons vra om God lief te hê met jou hele hart, hele siel, hele verstand, beteken dat ons God moet lief hê op alle en in alle omstandighede. Hoe sou ons slaag? Het ek God waarlik lief en by hele verstand deur hom alleen te erken as die enigste waaragtige God en dat daar niemand is soos hy nie? Erken ek dat dit net hy kan wees? 2. Plaas ek enige iets op 'n belangriker plek as die Here? Of is hy die enigste wat bestaan? Aanbid ek hom alleen? Hoe gebruik ek sy naam? Altyd met aanbidding? Roep ek hom altyd aan in aanbidding? 4. Hoe lyk die tyd wat ek spandeer om hierdie God met my hele hart, hele siel, hele verstand te verheerlik? En die dag van die Here in besonder as 'n dag vir hom afgesonder? Hoe lyk die dag? Is dit syne? Of deel ek dit met myself of ander? Wanneer ek kyk na die tweede deel van die wet, wanneer dit gaan oor ons liefde tot mekaar vanuit die liefde tot God, hoe lyk die gesag wat ek erken as die gesag wat die Here bo my aangestel het? Beginnende by my ouers, vir ons kinders en dan al die ander afgeleide gesag wat daarmee saamgaan. Hoe bewaar ek lewe in my uitgangspunt en liefde tot mekaar? In woorde en dade en gedagtes. Hoe bewaar ek die verhouding tussen 'n man en 'n vrou as die Godgegewe instelling, die huwelik waarna ons almal uitsien? Sien ons almal daarna uit? En is dit die instelling wat ons erken as God se instelling? Wanneer ons eiendom het, bewaar ons dit omdat die Here dit aan ons leen, of erken ons dat ons meer maak van ons eiendom as wat die Here wil hê ons moet? Bewaar ons die waarheid? Leef ons vanuit die waarheid? En in die 10de gebod, is ons tevrede met wat die Here ons gegee het? Ons lewe geweeg in die lig van die wet. Is ons skuldig of onskuldig? Ons sing nou Psalm 25, strofe 5, as 'n skuldbelydenislied. Ja, Gods weg is goedheid, klaarheid en sy werk altyd getrou. Vir wie wandel in sy waarheid en op sy beloftes bou. Wil my dan u naam ter eer, al my sonde skuld vergewe, want ek het in u, o Heer, swaar en menigmaal misdrewe. Een Tessalonisense 4 vanaf vers 7. Want God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Daarom hy wat dit verwerp, verwerp nie 'n mens nie, maar God wat ook sy Heilige Gees aan ons gegee het. Wanneer die Here ons kom herinner, ek het vir jou skuld betaal. Dis die boodskap van die kruis. Dan hoor ons, vir my, Here, ja vir jou. Ek het jou nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Hierdie genadegawe geskenk van Christus moet ons dring tot 'n ander lewe. Dring tot 'n ander uitgangspunt in hierdie lewe. Om dankie te sê vir verlossing. Want elkeen wat glo dat Jesus Christus die Here is, kan glo ons skuld is vergewe op grond van wat hy gedoen het. Maar nie sonder 'n reaksie nie. Genade is in Christus gegewe. Maar ons kan nie bly waar ons staan sonder om om te gee nie. Die Gees van God dryf ons om weg te beweeg van ons sonde, om in vyandskap teenoor ons sonde te leef. En u en ek word daagliks gedring om dit te doen. Gelei om na 'n beter, meer heiliger lewe te leef, een wat Christus verheerlik met ons woorde, ons dade en besonder ons gedagtes. Mag die Here ons daarin lei en mag hy ons daarin bewaar. Ons sing nou as 'n geloofsbelijdenis die derde vers, sowel as die 11de vers van Gesang 84. Gesang 84 vers 3, in besonder die fokuspunt op Christus se versoeningswerk, en dan die 11de vers, daarna bly ons staan vir 'n gebed. Van die Heilige Gees ontvange in die magtelike skoot, maak hy onder mense woning en hy stel hom in onder Pontius Pilatus het hy smart en pyn gelei, is gekruisig en begrawe, hy maak ons van sonde vry. Ewig onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees, Heer, leer my U ken al beter, U gehoorsaam kind te wees. Ons wil sing van al U liefde, in U waarheid wil ons juig. Amen, blye evangelie. Amen, bly my hart getuig. Almagtige en barmhartige God, ons hemelse Vader, ons aanbid U, ons eer U, ons verheerlik U. U wat waarlik sorg en versorg, U wat ons byeenbring as 'n kudde van begenadigdes. Begenadigd omdat Christus ons geroep het om vandag hier te wees. Dankie Here dat U deur die Gees ons roep. En daarom bid ons ook nou dat U deur die Gees ons begenadig met die helderheid van verstand. 'n Begrip van die woord en die inhoud daarvan. En laat dit wees genade op genade, wanneer U ook die naprediker is en in ons lewens inwerk soos net U kan. Laat dit wees U genadige wil in Jesus naam. Amen. Ons staan stil by die Nuwe Testament op pad na Paasfees by gedeelte in Matteus 26. Ek wil u aanraai om in hierdie volgende paar weke uself tuis te maak in die Lydensweek, die week vooraf waar Christus die stad binnegekom het, wat hy gedoen het, en veral die gedeeltes wat gehandel het vanaf die gebeure in die bovertrek, Jesus wat gevange geneem is, Die verhore voor die Joodse Raad, sowel as die verhore voor die Romeinse goewerneurs. En dat u in besonder dit sal lees, nie net in Matteus nie, dat u dit ook sal lees in Markus, weer sal lees in Lukas en ook sal lees in Johannes, om die volle prentjie te kry. Maak u stilte tyd vrugbaar in hierdie tyd voor Paasfees en raak weer opnuut bewus van die lyding, die sterwe en die opstanding van ons Here Jesus en raak dankbaar oor wat ons raak sien. Ons lees in Matteus 26 net enkele verse vanoggend saam. Ons lees saam vanaf vers 31. Van die donderdagnag af, die donderdag self, die voorbereiding om die maaltyd te eet, is waar die geskiedenis begin, wat ons moet mooi by mekaar hou. Dan sien ons Jesus kom by mekaar, daar waar die disippels reggemaak het in die bovertrek, en daardie aand, en dis die tydgleuf waarin ons is voor die Vrydag, wat ons as die Goeie Vrydag vandag noem, is ons besig met verstaan waar ons is. Ons is saam met sy disippels. Hulle eet die Pasga maaltyd en lees ook die ander weergawes daarvan. Besef hier is 'n angstigheid by hierdie maaltyd. Iets is nie reg nie. En dan is hulle op pad van daar af na die tuin van Getsemane, en hierdie gesprek wat ons vanoggend lees vind in daardie gleuf plaas. Dis dus nog donderdagnag. Donderdagnag. Ons lees vanaf vers 31. Toe sê Jesus vir hulle: Julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my. Want daar is geskrywe, ek sal die herder slaan en die skape van die kudde sal verstrooi word. Maar nadat ek opgestaan het, sal ek voor julle uit na Galilea gaan. Daarop antwoord Petrus en sê vir hom: Al sal almal ook aanstoot aan u neem, sal ek nooit aanstoot neem nie. Jesus sê vir hom: Voorwaar, ek sê vir jou, in hierdie nag, voordat die haan gekraai het, sal jy my 3-maal verloon. Petrus sê vir hom: Al moes ek ook saam met u sterwe, ek sal u nooit verloon nie. So het ook al die disippels gesê. Ek herhaal vers 31. Toe sê Jesus vir hulle: Julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my. Want daar is geskrywe, ek sal die herder slaan en die skape van die kudde sal verstrooi word. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons sê baie maklik dat iemand nie genoeg in hom het om staande te bly nie. Ons beskou iemand maklik as lafhartig as hulle weghardloop, want hulle is bang. Ons kry dit selfs in die wêreld van trauma, waar die vaders hulle self verwyd oor hulle vroue aangeval word en hulle net in angs vries. En hulle hulle self so verwyd dat hulle nie kon iets doen nie, want die angs en daardie traumareaksie van vries het hulle beetgepak en hulle kon niks doen om hulle eie mense te beskerm nie. En daardie natuurlike reaksie, of jy veg of jy vlug, maklik een van daardie twee, of jy beklei is die derde een. Daar's nog, maar die drie mees algemeen. Is ons reaksie op gebeure. Ons sien maklik veg, en ons sien maklik vlug, en ons sien maklik beklei. Ons word maklik bang. En dit is iets wat die skrif vir ons beklemtoon wanneer die kenner van mens wees met mense werk. Wanneer die kenner van mens wees ontbloot met wie hy te doen het. Hy het nie, soos die Engelse in die Amerikaanse wêreld praat, hy het nie green berets. Hy het nie spesiale magte wat in sy kring van 12 is nie. Hy het nie rekkies nie, soos in ons weermagtaal sou sê. Hy het nie met spesiale vernuftige mense te doen wat regtig enige saak kon teestaan nie. Hy het met gewone mense gewerk. En die kudde waarmee die Here Jesus werk, sy disippels, is waarmee hy werk. En wanneer skok en vyandigheid hulle sou tref, kan iets gebeur wat baie as lafhartig sou beskou, maar wat waarlik mens is. En wat regtig beklemtoon dat ons met broosheid te doen het. En die swakheid van die mens is die fokus, in die lig van wie met ons deel wat eintlik aan die gang is. En dis wat hierdie gedeelte wil sê. Wat leer ons van Christus hier? Eerstens dat, en dis die hoofsaak, Jesus lei deur verlaat te word. Ons kyk in hierdie tyd van die jaar na die lydingsweg van ons Here Jesus. En ons sien verlate wees is die fokus van hierdie saak in hierdie paar verse. En ons sien die Here Jesus moet te doen kry met swakheid wanneer sy disippels hom verlaat. Hulle so skape uitmekaar hardloop, 2 en 3. Dat ons moet verstaan, hierdie lydingsweg wat Jesus stap is nie net 'n saak wat sommer net verbygaan nie, maar opgeteken is dat ons dit kan sien. Hoekom moes hy so ly? Ons gaan na die 3 sake kyk vanuit hierdie teks. Ons kan sien raak in vers 31 dat Jesus sê, julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my. Nou dis dan vir die rugbyspan te sê, julle gaan almal sukkel vandag. Julle gaan almal sukkel vandag. Nee, ons gaan nie. Dit is om hulle te probeer opbeer. Nee, ons gaan nie sukkel nie. Ons gaan dit vat van vooraf. En onmiddellik is die disippels onseker. Maar hulle is aggressief onseker. Nee, ons sal nie. Ons sal nie. Hoor die alwetende God in Christus Jesus, hoor homself, hoor Jesus Christus self, die alwetende God. Julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my, want daar is geskrywe. Julle sal aanstoot neem in my, want ek weet, dit staan geskrywe in Sagaria. Julle sal in Sagaria vind woorde wat gaan oor vandag. Groot belangrike saak dat die Here Jesus ons kom wys dat die profete gepraat het oor hom, gepraat het oor sy dade, gepraat het oor wat moet vervul word. En dis wat die skrif doen. 'n Belangrike saak oor die besonderse waarde van die skrif. Daar's vandag mense wat sê, ag, ons hoef nie die Ou Testament te lees nie, ons het mos die Nuwe Testament. Hier het ons die Nuwe Testament wat sê, gaan lees in Sagaria, hoofstuk 13, gaan kry daardie hoofstuk, lees hom, sien wat staan daar geskrywe nog voor dit gebeur, want dit is geskrywe dat dit moet gebeur. Belangrikheid van die skrif. Daar is geskrywe, ek sal die herder slaan. Die herder gaan geslaan word, en wanneer die herder geslaan word, sal die skaap uitmekaar uitspat, en hulle sal nie weet waarheen om te gaan nie. Wat hoor ons aan die prentjie wat Sagaria deur die Gees ontvang? Ons hoor 'n aanval, en omdat die herder die leier is, sal die res hardloop. Sal dit ooit gebeur met die herder? Dit het gebeur met die herder. Dit het nie lank gevat om te gebeur nie. In die volgende gedeelte word beskryf wat in die tuin van Getsemane gebeur. Die Here Jesus is besig om te bid. Ons hoor hy bid ernstig, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan, want die alwetende God weet, en jy moet raak sien, hy is waarlik mens, maar hy is ook waarlik God. Hy is alwetend. Dis nie 'n menslike eienskap nie, maar wel 'n goddelike. Ons sien die eienskappe van die leier wat die middelaar tussen God en mens moet word. Want dis hy wat moet weet wat kom, maar ook bly staan terwyl hy wag. Daarom bid hy in die tuin van Getsemane en net daarna hoor ons wat gebeur. Hy word gevange geneem. Petrus staan op soos die soldaat van wat hy in sy binneste is en hy probeer verdedig. En hy slaan 'n hofdienaar se oor af. Dan lees die gedeelte in Johannes in besonder. Ons sien wat gebeur as iemand aan die leier vat. Dit is wat Sagaria sê. As iemand aan die leier vat, gaan iemand reageer op die leierskap wat skade gemaak word. Ons sal verdedig, dan sê Jesus, bære jou swaard. Want hy wat met die swaard veg, sal deur die swaard sterf. Bære. Was nie die eerste vermaning wat Petrus moes hoor nie. Toe daar vir hom gesê word, wie sê julle is ek? Toe sê Petrus, u is die seun van die lewende God. Jesus vertel toe, hy gaan ly, hy gaan sterf. En hy sê, Here, ons sal verbied dat u sterf. En hy word vermaan en bestraf met die woorde, gaan weg agter my Satan, want ek moet daarheen gaan. Hoor die omvang van waarskuwings, maar hoor dat die kudde wil help. Die kudde wil beskerm. Die kudde wil die herder beskerm. Maar die herder het gekom om geslaan te word. En die kudde moes dit nog verstaan. Die kudde sou dit nog verstaan. Maar hierdie disippels is te swak en hulle kan nie sien nie. En dan gee hy hulle troostwoorde wat hulle nou nie sou verstaan nie, maar eers later, soos Johannes dit ook beskryf. Maar nadat ek opgestaan het, vers 32, sal ek voor julle uit na Galilea gaan. Ek gaan geslaan word, julle gaan uit mekaar uitspat. Dan gaan ek voor julle uit na Galilea. Daar sal julle my sien. En hier word al reeds gepraat van die slaan van die kruis en die opstanding en die hemelvaart in Galilea. Die Here Jesus is besig met vooruit vertellings aan mense wat nog niks hiervan verstaan. Sien God raak in sy seun. Sien hom raak. Hy weet ons is swak. Maar hy lei hierdie proses wat hy weet ons gaan vir hom verlaat. Want ons gaan nie kan staande bly soos hy moet nie. En daarin word die herder, waarlik die herder, die Dawid herder, wat bly staan en bly vashou en bly veg. Alhoewel hy geslaan word, sal hy bly staan. Maar sy kudde sal uit mekaar uitspat om weer by mekaar gebring te word. Dis die herder wie hy is. Petrus se antwoord is tekenend van u en ek wat weet. Hoe verdedig ons onsself? Met 'n vinnige belofte. Met 'n vinnige, ek sal by jou wees as jy swaar kry, ek sal by jou wees as jy siek is, ek sal nooit van jou vergeet nie. Die woordjie nooit word baie keer in sinnetjies gebruik, en ek dink nie ons hoor hoe baie ons dit gebruik nie. Ek sal nooit van jou vergeet nie. Ek sal altyd daar wees. Mamas wil graag dit vir hulle kinders sê. Mamas, ons kan nie altyd daar wees nie. Papas, ons kan nie altyd daar wees nie. En as iets met my kind gebeur, want ek was nou nie daar nie. Hoekom het jy skuldgevoelens daaroor? Ons was nie in staat om te keer dat ons kinders seer kry nie. Ons was nie in staat om in die tyd wat ek nie letterlik by my kinders was, ek te kon keer dat iets slegs met hulle gebeur nie. Kinders wat na ouers kyk, gebeur dieselfde. Mamma, ek sal kyk na jou. Ek sal altyd daar wees. En dan gebeur daar tog iets. En ons was in dieselfde huis, partykeer selfs in dieselfde vertrek. En ons kon nie keer nie. Die aspek van menswees wat die Here in ons kom openbaar in hierdie gedeelte is dit. Ons is nie volmaak nie. Ons is broos. Maar ons kyk na die volmaakte. Dis wie Jesus is. En ons sien raak in sy karakter dat hy God is en ons nie. Dat hy volmaak is en ons glad nie naby aan volmaaktheid kan kom nie. Ons sien dit raak. Sien dit raak. Wat sy lyding beklemtoon is dat die pad wat hy moet stap, en dit moet jy raak lees vanuit Filippense 2. Jy sal raak sien daar dat vanaf vers 5 word vir ons geleer deur die genade van Christus, deur sy apostel wat deur die Gees geïnspireer is om te skrywe. Hierdie beeld, hierdie voorbeeld van nederigheid moet ons raak sien in Christus. Want hy het vir ons kom wys dat hy die gestalte van God gehad het en na die aarde gekom het, vers 6, en neergedaal het en gelei het tot die dood toe, sodat hy verheerlik kon word en ons by hom kan wees. Dat hierdie deel wat Filippense 2 vers 5 tot 11 ons leer, is dit ons regtig kyk na die volmaakte wat in my plek kom sterf het, my dood wat ek verdien het, wat hy nie verdien het nie. Dat hy my skuld kom dra het, soos ek nie kon nie. Hierdie gedeelte sê dit in besonder. Hy herinner sy disippels hierdie binnekring. Deur Petrus, want hy is nou die man wat altyd baie praat. Ons sal u nie verlaat nie. Petrus kom sterk deur en hy sê, al sal ook almal aanstoot aan u neem, vers 33, sal ek nooit aanstoot neem. Petrus, nooit is 'n lang tyd. Het vat nie lank nie, Jesus word gevange geneem, buite die tuin van Getsemane, hy gaan na die verhore toe, maar hy stap so eentjie agter Jesus aan, dat hulle hom nie sou raak sien nie. En hy gaan staan in die binnehof en hy wil daar warm word, want dit is half kouerig. En dan kom praat iemand met hom en sê, is jy nie een van hulle nie? En dan sê hy, nee, het is nie ek nie. Dis iemand anders. Julle verwar my met iemand anders. Dan nog 'n vraag, weer soortgelyk. Man, jy klink soos hulle, nog 'n keer. En dan sê hy wat? Ek ken hom nie. Ek weet nie wie hy is nie. Maar ek sal u nooit verlaat nie. Ek sal u nooit. Almal hier, Here Jesus, almal hier sal dit doen. Ek sal nie. Almal sal dit doen. Maar ek sal dit nie doen nie. Dan moet jy die grootheid van Christus raak sien. Weet nie hoe diep hy in hierdie man se oë gekyk het nie. Weet nie hoe intens hierdie gesprek was nie. Maar wanneer jy die detail hoor wat die Here Jesus nou bekend maak, hoor ons nie net die kenner van almal nie, maar die profeet in Christus, wat ons moet raak sien. Want Jesus sien al reeds wat môreoggend gaan gebeur. En hy gee dit vir hom in detail. Hy sê vir hom duidelik daar in vers 34. Voorwaar, en dit beteken dit is seker, dit is vas. Wat ek nou vir jou sê is vas. Geen mens kan hierdie woordjie voorwaar gebruik nie. Behalwe as ons praat oor die onfeilbare woord van God, dan kan ons sê, voorwaar, dit staan hier geskrywe, dit staan daar. Voorwaar sê Christus as God. En hy sê vir Petrus, ek sê vir jou, in hierdie nag. Want dit gaan na die volgende oggend toe. En dit beteken dis voor sonsopkoms. Voor die son opkom, gaan dit gebeur, Petrus. Dis donker nou, maar voor die son verskyn, sal jy wat doen? Sal die haan kraai, en voor die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. Sê weer, kan nie wees nie, Here. Voor die haan kraai sal jy my 3 maal verloën. Jy sal nie net een keer sê jy ken my nie. Jy sal 3 maal sê jy ken my nie. En jy het gehoor waar dit gebeur. Nou die haan se kraai was 'n teken. Die haan het as 'n vaste aanduier van tyd gedien. Daar was vier tye in daardie tyd. Die eerste tyd was van 'n aand vanaf 6 tot 9, die tweede was middernag vanaf 9 tot 12 en die tyd vir die haan kraai is gewoonlik tussen 12 en 3. En dan is daar 'n oggendtyd tussen 3 en 6. Sê navorsers vir ons oor die tydglewe waarin die haan kon kraai. Dis nog donker. So wanneer die haan dus kraai, het die dag nog nie begin nie. Maar Petrus se lewe is ontbloot as mens voor God, getroue volger en navolger van Jesus, my Here en my God. Soos Thomas dit gestel het, Petrus, u is die Here, die Seun van die lewende God. Maar ek ken hom nie. Ek ken hom nie. En ons lees, en jy moet dit gaan lees, van 'n stikkende Petrus. As hy die haan hoor kraai. Want die haan se kraai is die herinnering, hy was reg. Hy was reg. En hy is reg. En hy sal reg wees. Want wat hy sê gebeur. As hy bid in die tuin van Getsemane vir 'n lydensbeker, weet hy presies hoe gaan dit voel op daardie kruis. Hy gaan presies weet hoe dit voel om geslaan, gespieg en gelaster te word. Hy gaan dit weet. En hy gaan weet, as sy binnekring, verraaier Judas, verloner Petrus, vlugtelinge, die res, hom verlaat. En hy staan so alleen, sonder 'n getuie wat opdaag by sy verhoor, want hulle is ook bang, hulle word ook verhoor en vermoor. Met reg is hulle bang. Maar die Here hou dit nie teen hulle nie. Die Here hou dit nie teen hulle nie. Want hy ken hulle. Hy het hulle geroep en is sy eiendom. Daarom het hy hulle bemoedig. Na my opstanding sal ek julle in Galilea kry. Ek sal julle in Galilea kry. Nie ander nie, ek sal julle in Galilea kry. Ek sal vir jou daar kry, Petrus. Ons sal nie vir Judas die Iskariot daar kry nie. Handelinge verduidelik, hy is dan reeds dood. Maar ons sal die ander 11, wat Petrus insluit, sal ons daar kry. En ons sal opkyk na die hemel, as die Here Jesus opvaar. Ons Here Jesus. Wanneer Jesus deur sy lydensweg gaan, sê die Hebreërs skrywer, hy het alles beleef wat u en ek beleef het, sonder die sonde. Hy het nie een oomblik toegegee aan sondige gedrag nie. Hy het nie een oomblik ingegee en gevou nie. Dis wat sy lydensweg aan ons beklemtoon. Wanneer die lam van God, soos Johannes hom noem, verskyn en deur sy lydensweg gaan, is hy besig om die pad te stap, soos Jesaja 53 sê, die lam wat gelei word ter slagting, wat nie 'n woord sal sê nie, wat uiteindelik deurboor sal word, met ander woorde gedood sal word. En wat die sondes van hierdie wêreld op homself sou neem, sodat elkeen wat aan hom glo nie daardeur hoef te gaan nie, maar begenadigd, met ander woorde verlos En in jou plek het Christus dit gedra sodat jy dit nie hoef te dra nie. Dis die genade van die evangelie van Christus Jesus. Hy stap die pad waarvan ons almal weghardloop. Hy eindig by die eindpunt waar ons almal moes wees. En hy staan op uit die dood sodat almal wat in hom glo kan opstaan uit die dood en kan lewe tot in ewigheid. Ons sien raak Jesus lei deur 'n klomp vlugtelinge wat weghardloop van hom af om hulle eie lewe te beskerm terwyl hy sy lewe nie beskerm het nie, maar opgegee het sodat ek kan lewe. Hoor dit. En besef dan die waagmoed van 'n God wat in beheer is. En dis dan nie meer waagmoed nie, né? Want hy weet presies wat gaan gebeur. Hy waag niks. Hy stap eenvoudig die pad wat niemand kan stap nie. En hy stap dit tot by die einde. En hy sê vir ons, hier is jou prys. In Christus het jy verlossing, want hy het dit gegee. Hoor die genade. En besin 'n bietjie vandag oor wie ons eintlik is. Kyk weer na Petrus. Hoor die getuienis van die ander. Hoor, maar dis die laaste vers. Vers 35 sê, Petrus, al moet ek ook met u sterwe, sal ek u nooit verloon nie. So het ook al die disippels gesê. Ons sê maklik vandag, ons sal u nooit verlaat nie, Here. Hoe lank gaan ons wag voor ons onsself verkeerd bewys? As die Here ons nie vasgehou het nie, was ons almal weg. Hierin lê die genade. Hy kon die pad stap tot op die einde in God se krag. Ons stap die pad deur God se krag. Nie uit eie krag nie. Hoekom skryf die apostel dan die woorde? Filippense 1:21. Ek is in staat tot, nee, in Filippense 4:13. Ek is in staat tot almal, tot alles, deur Christus wat my die krag gee. Ek is in staat tot alles deur Christus wat my die krag gee. Filippense 1:21 lees. My lewe is Christus en sterwe wins. Dis in hierdie twee tekste sien ons ons pad. Mag die Here ons lei om te besef, ons sal maklik weghardloop. As mense sê jy mag nie hier bid nie, gaaf, ek sal hulle nie bid nie. In hierdie skool open ons nie met skriflesing en gebed nie. Gaaf, dan lees ons nie die Bybel nie. Nou hierdie besigheid mag jy nie voorgaan en ander mense vertel van die Here Jesus nie. Gaaf, dan bly ek stil. 'n Direkte vervolging op die Christelike kerk in al die gebiede waar ons weet ons moet Christus verkondig, maar bang is. Wat ons weet, hulle gaan op ons neerkom soos hulle op Jesus neergekom het. En hulle gaan ons dalk verjaag soos hulle hom verjaag het, en wat nog erger, soos in die lande van Islam. As jy sê Jesus is die Here, kan jy sterf op die daad. Mense, ons lewe in 'n tyd, in 'n uur, waar dit wat met die herder gebeur het, volgens Sagaria 13, gebeur het met Christus, Matteus, Markus, Lukas en Johannes. En met ons kan gebeur met Johannes 15. Want dit is die pad wat ons moet stap. Ons vereerlik Christus. En sy leiding was vir ons genoeg. Hy was verlaat. Psalm 22. Maar ons sal nooit verlaat wees nie. Want Christus is met ons tot aan die volëinding van die wêreld. Daaraan hou ons vas. Kyk na sy verlate wees en hoor ons is nie. Kyk na sy geslaan wees en hoor ons word wel, maar in Christus. Kyk na die hoop vanuit Christus alleen. Amen. Ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, U wat in die hemel is en ons hier op die aarde. Aan U die eer, die dank en die lof. Here, vir die alwysheid en alwetendheid, geopenbaar ook in hierdie stukkie van die geskiedenis van die verlossingswerk van die Seun. Sien ons raak wat ons moet raak sien. God wat sorg, God wat weet en God wat ons ken en met ons 'n pad stap, selfs tot by versoening. Ja, Here, dat U selfs vir Petrus sê, jy is vergewe. Iets wat ons hoor wanneer U roep, dis volbring en vergifnis in Christus vir ons moontlik word. Dankie, Here, vir die verlossingswerk. Dankie, Here, dat ons as begenadigdes in 'n wêreld verlossing kan verkondig, want U het dit gebring. En dankie dat ons tot U kan bid en sê, Here, laat ons begenadigd bly. Skenk ons vrymoedigheid. In die lig van Handelinge 4, skenk ons vrymoedigheid om steeds U lig te kan skyn. Net U gee dit, Here. Net U gee dit. Here, ons dra die gemeente aan U op en ons bid vir elke lidmaat. Elkeen wat nie eers op die lys is van begenadigdes of behoeftiges nie. Ons bid vir elkeen wat steeds herstel na siekbed. Ons bid vir hulle wat deur beproewing gaan en emosionele worsteling. Ons bid vir elkeen wat worstel met gesondheid. U ken die name soos op die lys. Ook haar wat bygekom het, wat nou worstel met kanker. Ons bid vir haar en vir haar man. Ons bid vir hulle se gesin en 'n familie. Want U ken die skok wat daardeur uitbasuin word en waardeur ons gaan wanneer ons hoor die tydings is swaar. U ken ons en U hoor ons behoefte. En is in hierdie behoefte wat ons bid dat U sal sorg dat elke las gedra word. Ons bid vir hom wat 'n pas aan geer ontvang. Ons bid, Here, vir sy hartgesondheid en ons bid, Here, dat U hulle as 'n gesin ook sal begenadig. 'n Gesin wat onder druk is. So ken U elke gesin by die naam en U weet wat ons nodig het. U weet van hulle wat steeds in rou verkeer, U weet van hulle wat droefheid moet verwerk. U weet. Dankie dat U ons naby is. Ons dankie vir die reëns wat val. Ons bid, Here, dat U die landbou daardeur steeds sal seën. Ons bid vir bemoediging vir elke landbouer, ons ook elke veeboer in tye waar tydsberekening 'n faktor is. Ons bid, Here, dat U sal voorsien en U genade sal seëvier ook in hierdie oes. Dankie dat ons tot U kan nader. Laat U genade net meer word en ons bewussyn van U teenwoordigheid net groter. Dankie, Here, dat U weet wie ons is en dat U ons ken. Aan U die eer, die dank en die lof in Christus Jesus naam. Amen. U het geleentheid om Here te dien met u liefdegawe. Ons antwoord met die sing van Gesang 186. Daar sing ons die eerste en die tweede vers. Ek wil graag vers 2 herhaal. Verlate van u vriende, verlate worstelaar, verlate van die Vader, Psalm 22, verlate middelaar, net pyn en dors en duister, is by u in die nood, ontdaan van aardse luister, oorwin u tog die dood. Vers 1 en 2, Gesang 186. O Heer, uit bloed en wonde, uit kruishout hart en oor, blyk duidelik hoe die sonde die liefde u beloon. U liefde bring genesing, alles met u gespot. U liefde skenk vergifnis en wil versoen met God. Verlate van u vriende, verlate worstelaar, verlate van die Vader, verlate middelaar, net pyn en dors en duister is by u in die nood, ontdaan van aardse luister, oorwin u tog die dood. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe in sy volmaakte vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees, sy met elkeen van julle. Amen.